Welkom. In hierdie video ondersoek ons die kritieke finansiële rolle binne 'n regspraktyk wat die behoorlike bestuur van trustgeld verseker. Wetlike en etiese verpligting wat deur die Wet op Regspraktyk 28 van 2014 gereguleer word en deur die Regspraktykraad of HOPT afgedwing word. In die Suid-Afrikaanse regspraktyk verwys trustgeld na fondse wat namens kliënte gehou word. Hierdie fondse moet apart van die firma se eie operasionele geld gehou word. Hierdie onderskeid verseker deursigtigheid, finansiële integriteit en nakoming van regulatoriese verpligtinge. Die kassier is verantwoordelik vir die daaglikse hantering van betalings en ontvangste, insluitend deposito's in die trustrekening. Hierdie rol is belangrik om te verseker dat alle trustfondse stiptelik en akkuraat gedeponeer word en dat geen kliëntfondse misbruik of vertraag word nie. Die kassier moet streng prosedures volg om enige oortreding van trustverpligtinge te vermy. Die boekhouer verseker dat alle trusttransaksies akkuraat in die trustgrootboek aangeteken en gereeld versoen word. Dit sluit in die byhou van gedetailleerde rekords van elke kliënt se trustrekening en die versekering dat daar geen vermenging van fondse is nie. Gereelde versoening help om foute op te spoor, tekorte te voorkom en te verseker dat aan HOPT vereistes voldoen word. Die rekenmeester speel 'n toesighoudende en auditerende rol wat verseker dat alle trustrekeningsaktiwiteite in lyn is met wetlike en etiese verpligtinge. Hulle berei maandelikse verslae voor, voer interne audits uit en help met die jaarlikse trustrekeningaudit wat aan die HOPT voorgelê word. Rekenmeesters adviseer ook oor beste praktyke om wanbestuur of bedrog te vermy. Ten slotte speel die samewerking tussen die kassier, boekhouer en rekenmeester 'n deurslaggewende rol in die beskerming van finansiële integriteit binne regspraktyke. Hulle verseker dat trustgeld beskerm word, behoorlik verantwoord word en uitsluitlik vir die beoogde doel gebruik word, waardeur openbare vertroue gehandhaaf word en wetlike verantwoordelikhede nagekom word.